60 sekondes is eintlik maar vrek min tyd om hulle oordentlik oor 'n motor in te lig en beslis nie genoeg tyd om sy spesifikasiepapiere of 'n spec sheet noukeurig af te lees nie. Maar wat ons wel kan sê is dat dit gelukkig 'n klein motortjie is, so dit behoort nie vreeslik lank te vat om hom te beskryf nie. Maar dan weer is hierdie ou gat klein Opel Adam so nuut en uniek dat mens eintlik lank oor hom wil praat. En vir die wat nie weet nie, die oorspronklike meneer Opel se naam was Adam. So Adam Opel se nuutste skepping is 'n Opel Adam en iets waarop ons reken meneer Adam Opel baie trots kan wees. Want die ryding is uniek, hoogs aanpasbaar by elke persoon se eie persoonlikheid en vol foefies om die grootste nerd of selfs vandag se tegnologies gevorderde jeug tevrede te stel. Aan die petrolkopkant sal sy 3-silinder 1 liter turbo petrol enjintjie nou nie juis jou asem wegslaan, maar ook nie die geld in jou beursie te vinnig laat verdwyn nie. So die Adam is funky, veilig en vanaf R189 000 redelik bekostigbaar. 'n Baie bakgat klein Opel in net 60 sekondes.